Goeiemôre broeders en susters. Hartelijk welkom hier in die eredienst. Dit is voor ons een besonderse voorreg om met die kerk te kan uitsaai vanoggend, dat die technische span hier is, allemaal is hier. Baie dankie aan allemaal van jullie wat een bijdrage gemaakt het, wat ook hard gewerkt het by die huise tot nou toe. En kom ons vier die geleentheid, kom ons gebruik die technische vaardighede en faciliteite wat die Here vir ons gegee het. Ons gaan ons afhankelijkheid verklaar met die belydenis van ons 12 artikels. Kom dan bely saam, daar waar jy by die huis is, hier in die gebouw. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jezus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en so die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een eeuwige lewe. Mag daar vir julle genade en vrede wees, deur kennis van God en Jezus Christus ons Here. Amen. Daar is hy. Kom ons sing saam, wat sing ons? Ek het, as ek die hemel aanskou, dankie Wilhelm. As ek die hemel aanskou, die werke van die vingers, maan en sterre aanskou, so gering nie, wat is die mens dan, dat die aan hom dink? Wat is die mens dan, dat die na hom omsien? U laat ons hier so die werke van die hande, dis aan ons onder.
sy naam. As ek die hemel aanskou, die werke van die vingers, maan en sterre aanskou, dan voel ek so gereed. Wat is die mens dan dat U aan hom doen? Wat is die mens dan dat U na hom omsien? Wat is die mens dan dat U aan hom doen? Wat is die mens dan dat U na hom omsien? O Heer, ons Heer, o wonderbaar U naam, o Heer, ons Heer, Jy gaat beroem sy naam. O Heer, ons Heer, o wonderbaar U naam, o Heer, ons Heer, Jy gaat beroem sy naam. Kom ons luister saam, lees saam die wet van die Here soos ons vind in Jakobus hoofstuk 1 vanaf vers 19. Hy sê, my liewe broers, en as hy die broers aanspreek, spreek hy allemaal aan, mans, vrouwens, kinders, allemaal. Dit moet julle in gedagte hou. Elke mens moet maar te gewillig wees om te luister, nie te gauw praat nie en nie te gauw kwaad word nie. Een mens wat kwaad word, doe nie voor God wat reg is nie. Daarom moet julle al die sedelike vuilheid en ongeregtigheid opruim wat so welig tier en ootmoedig die woord aanneem wat God in julle geplant het, want die woord kan julle red. Julle moet doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie, anders bedrieg julle julle self. Iemand wat altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat het sê nie, is soos een wat na sy gezig in die spiel kyk. Hy bekyk homself, hy gaan van die spiel af weg en vergeet dadelijk hoe hy gelyk het. Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet wat een mens vry maak, en hom daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. As iemand dink hy is godsdienstig, maar hy hou nie sy tong in toom nie, bedrieg hy homself. Sy godsdienst is waardeloos. Echte en suiwer godsdienst voor God die Vader is, om weeskinders en wedewees in die moeilike omstandighede by te staan, en om jou skoon te hou van die besmetting van die wereld. Kom ons bid saam. Voor U, o Heere, bely ons, dat ons so dikwels selfversekerd beter weterig is, dat ons so graag ons eie kop volg, self wil besluit wat reg en verkeerd is, self ons doen en laten wil beheer, wil stuur, ons levensritme, ons dagprogram op ons eie wil uitwerk. Wil U ons nou deur die woord leer, hoe ons moet beplan in hierdie uitdagende tye wat ons tans beleef? Here, hoor ons gebed as ons nou singend verder tot U bid. Psalm 25, die tweede vers. Leer my Heer, die rechte.
Een van die dingen wat COVID-19 ons tot dusver geleer het is, jij is niet in beheer nie. Al denk jy so, al wil jy graag wees, wat het geword van ons 5 jaar en ons 10 jaar plannen? Dat is alles daarmee heen. Ons beplan nou vir 1 dag, dalk 2, as jy dapper is vir 1 week of dalk 1 maand. En dan weet jy nie hoe gaan het lyk, môre en oormôre nie. Technische vaardighede, verhoudings, het skielik baie belangrik geword. En belangrijk is die vraag wat ons onszelf moet vragen in die tijd. Maar wat is het wat die Heere in ons beplanning wil zien? Nou die antwoord is, God wil sy wil in jouw beplanning zien. Kom ons lees Jakobus 4 vanaf vers 13 tot en met vers 17. Kom nou jylle wat sê, vandag of morgen sal ons naar die en die stad toe gaan, 1 jaar lang daar bly, ons sal sake doen en geld maak. Jylle wat nie eens weet hoe morgen sal wees nie. Jylle is maar 'n damp wat 'n oomblik verskyn en sommer weer verdwyn. Jylle moet eerder sê, as die Heere wil, sal ons lewe en sal ons dit of dat doen. Maar nou is jylle te seker van jylle self en praat jylle groot. Al sulke groot pratery is verkeerd. As iemand weet wat die regte ding is om te doen en hy doen dit nie, is dit sonde. Jakobus maak hier gebruik van 'n typiese profetiese styl. Hy sê, kom nou. Ons kan het direct vertaal met, kry die boodskap. Hoor wat ek sê. Aan wie is die boodskap gerig? Kyk daar wat sê ons teks. Elkeen wat sê, vandag of morgen, sal ons naar die en die stad toe gaan, ons sal 1 jaar lang daar bly, ons sal sake doen en geld maak. Dit dui op elkeen wat uit gewoonte planne maak, sonder om Godse wil in ag te neem. Dit is die eerste groep mense wat ons hier vind. Die mens wat beplan, asof God nie bestaan nie, wat gewoon Godse wil in sy eie optrede ignoreer. Die woord lego in die Griekse taal dui op iets wat op logika gebaseer is. In ander woorde, dat jy gesonde logika gebruik, en daar volgens beplan. Nou belangrijk, dit gaan nie daaroor, dat jy as bezigheidsman, of wat jy ook al doen, met jou logika beplan, die beste strategiese besluiten neem, nie. Daar is niks meer fout nie. Dit sou dom wees, om het nie te doen nie. Die probleem lê hierby, wat nie gedoen word nie. God word nie in berekening gebring nie. God is nie deel van die agenda nie. God is nie deel van hierdie beplanning nie. Die probleem lê by die ek of by die ons. Kom nou, julle wat sê, ek gaan môre. Ek bepaal wie. Ek bepaal die tyd. Ek bepaal die plek. Ons gaan na die en die stad toe gaan. Ek bepaal die tydperk. Ek gaan vir 'n jaar lang daar bly. Ek gaan sake doen. Ek bepaal wat ek gaan doen. Ek gaan geld maak. En ek sê weer, die probleem is nie dat jy na 'n spesifieke plek toe gaan om te gaan geld maak nie. Die probleem is, God word uitgesluit. Nou om hierdie tekst te verklaar, hierdie vers, het Jezus vir ons 'n gelykenis vertel, en ek gaan dit vir jy so 'n bietjie parafraseer en 'n gedeelte daarvan uit die boodskap uitneem. Eendag was daar 'n baie ryk man gewees, hy het baie groot geboer, hy het rekord oeste van die lande gehaal, en skielik het hy met 'n probleem gesit, en hy het vir homself gesê, wat gaan ek doen? Ek sit met hierdie geweldige oes, en ek het nie plek om my rykdom, hierdie oes van my op te gaar nie. Toe maak hy 'n plan. Hy sê, ek gaan al my skure afbreek en groot genoeg skure bou om al my rykdom daarin op te gaar. Ook sommer al my kosbare besittings waarvoor daar nie meer in my huis plek is nie. Ek gaan ook dit sommer daar veilig toesluit. Wat 'n skitterende plan. Daarna kan ek agteroor sit en vir myself sê, gelukswaar, jy's 'n gemaakte man. Jy kan nou net ontspan en die lewe geniet. Maar die ryk man het 'n verskriklike groot fout gemaak, sê die Here Jesus. Hy het God buite rekening gelaat, want daar dieselfde dag nog, sê God vir hom, vannag nog, sal ek jou kom haal, sal ek jou lewe neem. Jou arme dwaas,
jou dom man. Vannacht nog zal jy doodgaan. En wat wordt van al jou baie besittings? Jy kan het toch niet samen met jou hel toe vat nie? Ek meen, jy het jou hele leven lang aan verkeerde goed bij elkaar gemaakt. Daarom die vraag, hoekom is het zo dwaas om God bij de rekening te laten? Vers 14 geeft ons twee redes. Die eerste rede is, kijk daar, jij weet niet hoe jouw leven morgen gaan wees nie. Wie van jy het in januari geweet, verskeie of een sekere tijd van hierdie jaar, ons weet nog niet voor hoe lang nie, gaan ons een lockdown wees. Wie van jy het geweet, jy gaan ingeperk wees. Wie van jy het geweet, jy gaan van die huis af werk. Wie het geweet, daar gaan een aandklokreel wees. Jy sien, daar is een complexe samenwerking van machten en krachten, personen en gebeuren wat niet onder jou beheer is nie. Daarom leer Spreuke 27 vers 1, moenie roem op wat jy môre verwag nie. Jy weet nie wat die dag gaan oplever nie. Tragies dat mense dink, hulle self is in beheer, hulle is aan die stuur van sake en alles van hulle lewe, en die sleg dan is, God word geïgnoreer. Tweede rede wat vers 14 gee, geef jou blik op jouself. Hy sê jy is maar een damp wat een oomblik verskyn en sommer weer verdwijn. Het jy al naar die stoom bo die ketel gekyk? Of dalk sommer nou in die winter bo jou kopie koffie? Dis een damp wat een oomblik daar is en dan verdwijn dit. Dis weg. Dit is hoe ons aardse leven gebeur. Vandaag is jy daar en morgen is jy weg. Job vergelijk het met de naloper wat voor jou voorbij flits, met de arend wat op zijn prooi afpeil. En as dit is hoe jou leven is, en je ignoreert God, dan is dit voorbij. Dit is voorbij. Die derde rede, dis nie alle mense wat aangaan alsof God niet bestaan en een wil vir hulle lewe het nie. Daar is ook die wat glo dat God bestaan, en wel een wil het wat hij in hulle levens wil raak sien. Maar hulle kies om hulle eie wil te volg. Hulle wil self God in hulle levens wees. Hy sê, kyk op die bord, nou is julle al te seker van julle self en praat julle groot. Al sulke groot praterij is verkeerd. Die oorspronkelijke taal dui daarop dat jy spog met iets wat jy nie het nie. Ek meen, jy het nie al die wysheid en die insig wat God het nie. Jy weet nie altyd wat die regte ding is om te doen nie. En daarom sê ons teks, al sulke groot pratery is verkeerd. Kyk wat staan in vers 17, as iemand weet wat die regte ding is om te doen en hy doen dit nie, is dit sonde. Dit beteken, jy wat God ken, jij wat weet wat zij wil is, jij weet wat hij van jou verwacht en jij doet dit niet, is dit zonde. Het is mooi gehoor. Jij kent God, jij weet wat zij wil is en jij doet dit niet. Sê ons tekst, is het zonde. Kom eens noemen die zonde van weglaten. Het is makkelijk om jouzelf te troos. En te sê, ek het nie hierdie of daardie sonde begaan nie. Ek het nie dit of dat gedoen nie. Maar die sonde van weglating is dalk erger. Onthou jy wat die Here Jesus vertel het met die gelykenis van die waakzame slaaf? Kom ons lees dit, die slaaf wat geweet het wat sy eienaar wil hê, maar wat nie gereed gemaakt het of volgens sy eienaar sy wil gehandel het nie, sal 'n swaar straf kry. Maar hy wat nie geweet het en dinge verkeerd gedoen het, sal 'n ligte straf kry. Van elkeen aan wie baie gegee is, sal baie geëis word. Van hom aan wie baie toevertrou is, sal meer gevra word. Lukas 12 vers 47 en 48. Ander woorde, vir jou wat weet, sê die Here Jesus, ek vra van jou soveel meer. As jy weet wat die regte ding is om te doen en jy doen dit nie. Ekskuus tog. Is dit zonde? Nou wat is die positieve?
Wat is het wat van ons verwacht wordt? Kijk wat sê ons tekst. Julle moet eerder sê, as die Heere wil, sal ons lewe, sal ons dit of dat doen. Die werkwoord dui op iets wat voortdurend, aanhoudend in jou leven moet plaasvind. Eenvoudig gesê, plaas Godse wil centraal in jou leven, in jou agenda, in jou beplanning, in jou dagelijkse handel en wandel, nie net sondag nie, maar ook maandag tot zaterdag, nie net die tydjie van die dag waar jy met die woord van die Here bezig is nie, maar die rest van die dag waarmee jy jou werk doen, waar jy ontspan, elke uur van die dag. Volg Jezus een voorbeeld. Kom, ons kyk net na twee keer wat hy gesê het, Johannes 6 vers 38, hy sê, ek het van die hemel afgekom, nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. In Getsemane, in sy benauwdste oomblikke, dan bid hy, neem hierdie lijdensbeker van my af weg, moet nogtans nie doen wat ek wil nie, maar wat u wil, Markus 14 vers 36 sê. Om Godse wil te doen, moet die vreugde in jou leven wees, Psalm 48 vers 8. Weet jy dit, verruim jou familiebande, Jezus aan die woord, hy sê, my broer en my sister, is die wat die wil doen, van my Vader in die hemel. Dit maak vir jou een deel van een nieuwe familie. Ek sluit af, gaan doen jou beplanning, volgens die eise van Godse woord. Maak Godse wil, jou wil, in hierdie tyd, en weet, dis wat hy van jou verwacht. Amen. Kom ons bid saam. Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees, ons loof en prys U dat U ons, ten spyte van ons sondigheid, met ons bemoeienis maak. Ten spyte van ons sondigheid, Jezus Christus as Verlosser gestuur het. Ten spyte van ons sondigheid, die Heilige Gees gestuur het om in ons te kom woon. Ons dankie vir die liefde. Here, ons leef in besonders uitdagende tye en ons bid dat U ons sal leer om ten volle op U te vertrou. Bid dat U vir ons die wysheid en die insig sal gee om onsself die liefde wat U vir ons gee, wat U in ons harte gee, deur ons te laat vloei na die mens om ons, na elkeen op ons pad. Ons bid vir ons regering. Ons bid vir wysheid en insig, Here. Ons bid vir ons lidmate. U ken elkeen se besondere omstandighede. Besonder dink ons aan Raymond en Lynette Johnson, waar Raymond se ma, Elsie Bosman, u haar kom haal het na u toe. Wil u vir hulle troos in hierdie tyd? Ons bid vir Judy Streeter, Marty Kreer, Dini Verbeek, wat in hospitale is, verskeie hospitale. Here, wil U gee dat daar waar in afsondering lê, waar nie eens besoek mag word nie, dat hulle sal weet, U is daar, U is by hulle, U is met hulle, daar in die hospitaalbed. Here, ons dra elkeen op, dat elkeen in sy besondere omstandighede, U liefde, U troue sorg sal beleef, sal ervaar, sal geniet. Here, hulle vir wie dit sulke benoude tye is, wat nie weet, waarvan gaan ons leef nie, vir wie daar nie werk is nie. Here, wil U gee dat hulle ook sal doen wat die hand vind om te doen, dat daar werkskepping sal wees, en dat ons wat het sal deel met die wat nie het nie. Aan U die lof, die eer, die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Amen. Ons gaan nou ten slotte saam sing lied 190 verse 1, 2 en 3. Dankie, Stefan. Grote God, aan U die eer, heerlijke zwaar, heerlijk hier.
Stel in die harte voor God, ontvang sy seën en gaan leef in hierdie besonderse tyd waarin ons leef, met die wil van God in jou hart. Die Here seën en behoed jou. Die Here laat sy aangesig oor jou skyn, hy is jou genadig. Hy verhef sy aangesig oor jou en gee jou sy vrede.